week Pinkster bevier, geliefdes, ons glo dat die Here ook vanaand met ons sal ontmoet en dat ook vanaand met ons hier sal ontmoet. Kom ons word stil vir die aangesig van die Here en dan vra ons vir Polais om vir ons asseblief hierdie aangesig te gebeur. Kom ons word stil en dan vra ons Sister Polais vir ons die Here se seën. En weet die aard van die Here kan ons nie vanavond anders as om te kom eer, te kom hoof nie. Dankie dierbare Here, vir elkeen van ons uitgespaarde lewens. Here, die hand van genade was in hierdie dag vir ons uitgestrek. Here, ek wil kom bid en bid dat U in ons wille sal wees. Here, ons weier vanavond Here om hierdie dienst te begin, as U nie teenwoordig is nie. En daarom nooi ons vanavond in om saam met ons te wees. Here, wil U vanavond ons gedagtes kom ontvang neem. Here, dankie dat ons gekom het, Here, met 'n verwagting. En Here, dat ons iets sal uitstuur met gevulde harte, maar ook gevulde lewens. Here, want ek besef, Here, soos ek hier staan, hoe nodig ons U het. En Here, dankie, Here, dat ons vanaand, Here, nog kan uitreik. Here, na U woord. Here, ek wil nog kom bid en plek. Here, dat U verdoemenis, Here, so moet kom wees, ek het die kom die moet kry. Here, dat ons vanaand nie teen ons sal vassteek nie, maar Here, dat ons vanaand sal hoor, dat die Here vir ons elkeen wil kom sê. Here, wil U vanaand sy lippe en sy tong kom stalf, en Here, dat U net sal spreek soos U wil hê moet spreek, maar wil U ook vanaand met ons wees, Here, dat U binne is. Here, kom open ons hart en ons oor vanaand, Here, dat ons die woord, Here, sal ontvang, maar Here, dat ons ook die woord sal gaan uitgeef daar buite. Kom en kom sien alles wat ons vanaand in hierdie diens sal doen. Om Jesus wil amen. Baie dankie, Sister Paula. Geliefdes, ek wil vanaand goed met die woorde van Amos hoofstuk 5. Amos hoofstuk 5 en vers 24 wat sê, maar dat reg en geregtigheid tot verskyning kom, laat dit afrol soos watergolwe, soos 'n standhoudende stroom. Die Engelse weergawe sê, but may justice roll down like water, and righteousness like an everlasting stream, flowing forever. Geliefdes, die God wat regverdig is in sy bestaan, skenk aan ons vanaand ook sy liefde, sy genade en sy ontferming. Amen. Kom ons, broers en susters, antwoord op die seënwoord van die Here en dan sing ons met mekaar saam ons gebruikelike lied. We have come in this place together in His name we worship Him. Kom ons staan saam en ons sing dan tot eer van
Geliefdes, ons gaan weer vanaand geleentheid gee vir u wie ietsie saam gebring het, broers en susters, en 'n bydrae te lewer vir die woordverligting. Dan gaan ons vanaand ook vir u geleentheid gee. Die loopnaambring gaan ons lei met 'n paar koortjies terwyl daar dan die banke opgekom kan word om dan ook met soveel vrymoedigheid vanaand. Ons hier aan die geleentheid nou vir die kerkkoor wat ons aan gaan bedien. So kom ons net na ons kerkkoor wat vir ons sal gaan.
Here mag dit ook vanaand begeerte van ons hart wees, dat ons mag lewe hier op aarde te doen. Mag die woord vanaand, Here, ons daarin help om ons lewe so te positioneer, Here, dat ons die dienstmaakte, dienstlikte hier op aarde mag wees. Wil ek vanaand die voorlesing van die woord, Here, en die verkondiging daarvan ook u tot elkeen van ons harte oopgee om seën. Soos ek bid met soveel afhanklikheid in Jesus naam. Amen. Geliefdes, ons is vanaand in Lukas, die evangelie van Lukas, hoofstuk 4, en ons lees verse 16 tot en met vers 22 van die teks. Lukas hoofstuk 4, vanaf vers 16 tot en met vers 22 en die 83 vertaling. Jesus word uit Nazareth weggedryf. Hy het ook in Nazareth gekom waar hy groot geword het, en soos sy gewoonte was, het hy op die Sabbatdag na die sinagoge toe gegaan. Toe hy opstaan om die skrif voor te lees, is die boek van die profeet Jesaja vir hom gegee, en hy het dit opgemaak en die plek gekry waar geskrewe staan, vers 18, die Gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het, om die evangelie aan armes te verkondig. Hy het my gestuur om vrylating vir gevangenes uit te roep en herstel van sig vir blindes, om onderdruktes in hulle vryheid uit te stuur, om die genadejaar van die Here aan te kondig. Nadat hy dit toegemaak het en aan die amptenare teruggegee, het hy gaan sit. Die oë van almal in die sinagoge was op hom gerig. Toe begin hy hulle toespreek. Vandag is hierdie skrifwoord wat julle nou net gehoor het, vervul. Almal het hulle instemming met hom betuig en was verwonder oor die aangename woorde uit sy mond. En hulle sê, is hy dan nie die seun van Josef? Tot sover die woord van die Here. So vanaand praat broers en susters rondom die tema Jesus, die toonbeeld van geregtigheid. Jesus, die toonbeeld van geregtigheid. Nou geregtigheid, broers en susters, kan ons met mekaar saamstem, is nie juist 'n tema wat deesdae baie aandag binne in die kerk ontvang en geniet nie. Ons spreek nie graag oor geregtigheid nie, unless ons verontreg was in een of ander omstandigheid of situasie. En dan wanneer ons verontreg was of iemand aan ons iets gedoen het, is die enigste tyd wanneer ons van in die Bybel oor geregtigheid praat, dat ons gewoonlik hierdie stelling het, die Here sal reg en geregtigheid laat gesien. Ons voel net gemaklik om oor geregtigheid te praat wanneer ons aan die ontvangkant van geregtigheid moet wees. Sien broers en susters, wanneer ons egter oor geregtigheid moet praat binne die konteks van die kerk vandag, dan maak geregtigheid ons selfs ongemaklik. Want geregtigheid, broers en susters, dryf as te ware of bedryf baie keer ons gemaklikheid. Want broers en susters, daar is 'n groot verskil om te praat oor geregtigheid en om geregtigheid uit te leef. Baie mense hou van die idee om oor geregtigheid te praat, want dit is maklik vir hulle. Maar sodra jy mense uitdaag om geregtigheid uit te leef, dan lyk dit asof mense se lewens ontwrig word. So al die broers en susters sê, iemand moet iets doen aan hierdie ongeregtigheid in die wêreld. Kan iemand die tog net verseker raak, reg en orde geskied nie. Maar nooit vra ons die vraag, Here, wat moet ek doen om geregtigheid aan te help? Sien broers en susters, in Lukas hoofstuk 4
lees ons van Jesus Christus wat op pad terug is na sy tuisdorp waar hy groot geword het. Onthou Jesus broers en susters is gebore in Bethlehem, groot geraak in Nazareth saam met sy ma en sy pa. So die mense het natuurlik vir Jesus geken. So baie van hulle was bly gewees oor Jesus wat na Nazareth toe kom. Baie van hulle het gehoor wat Jesus al reeds gedoen het in ander dele van die wêreld en hoe Jesus wondertekens verrig het vir ander mense. So met die kom van Jesus na Nazareth toe, broers en susters, was daar ook 'n bepaalde verwagting dat Jesus ook hier in Nazareth nou goeie werke sou kom doen. Dat Jesus ook wondertekens sal kom verrig. Dat Jesus ook nou vir hulle 'n blye boodskap sal kom bedien wat hulle oor tot geesvervoering sal vervul. Maar inteendeel, broers en susters, doen Jesus hulle totaal teenoorgestelde. Jesus, broers en susters, bring 'n boodskap met sy terugkom na Nazareth toe, 'n boodskap wat grootliks afskuwelijk was vir die gehoor, 'n boodskap wat hierdie volk van Nazareth, wat predominant Jode was, wat hulle glad nie wou gehoor het nie. Want, broers en susters, hierdie boodskap wat Jesus vir hulle gebring het nie gegaan om die mense se ore te sis oor hoe God vir hulle sou seën en hoe God, broers en susters, vir hulle sou ontmoet met sy grootheid nie. Nee, die boodskap wat Jesus hier vir hulle gebring het, broers en susters, is as te ware om vir hulle te sê, skrik wakker en gaan uit. En dis ons nog nie iets wat iemand baie graag wil hoor as iemand na klas gesien het nie. Jesus, broers en susters, kom met sy aankoms in Nazareth en nie net, broers en susters, praat hy oor geregtigheid saam met die volk van Nazareth nie. Jesus, broers en susters, beliggaam ook geregtigheid oral waar Jesus rond beweeg het. Wanneer ons, broers en susters, kyk na die 33 jaar wat Jesus op die aarde gespandeer het voordat hy aan die kruis van Golgotha gaan sterf het, dan kan 'n mens duidelik hierdie lyn van geregtigheid, die Jesus Christus se optrede, sy aksies en alles dit wat hy gedoen het Jesus verseker dat hy geregtigheid aan die orde van die dag stel. Wat, broers en susters, is geregtigheid? Geregtigheid, broers en susters, is om regverdigheid uit te deel waar onregverdigheid plaas gevind het. Met ander woorde is om reg te gaan stel waar iemand seer gekry het, waar iets van iemand geonneem was, of waar 'n persoon op 'n sekere mate leed aangedoen was. En dit sien ons duidelik in die lewe van Jesus Christus. Oral waar hy mense ontmoet, alhoewel hy nie die een was wat mense verontreg het nie, alhoewel hy nie betrokke was binne 'n spesifieke omstandigheid of binne 'n spesifieke situasie waar mense leed aangedoen was het nie, het hy nie verantwoordelikheid op hom geneem om mense geregtigheid te laat voel. So voor Jesus, broers en susters, waag om sy mond oop te maak en te praat oor geregtigheid. Hier sal nie sy eie mense, broers en susters, kan Jesus ook vir hulle wys in sy eie lewe hoe dat hy hierdie boodskap uitgebeeld het en sigbaar gemaak het. Vraag is, broers en susters, hoe wys Jesus geregtigheid binne ons teks ook vanaand? Drie gedagtes. Binne die eerste plek, broers en susters, wanneer Jesus praat van geregtigheid en wanneer Jesus geregtigheid wys en demonstreer, broers en susters, dan verkondig Jesus eintlik vir ons dat geregtigheid goeie nuus vir mense is. Luister, wat sê vers 18 van ons teks? Die Gees is op my, broers en susters, en die Here het my gesalf om die evangelie aan armes te gaan verkondig. Nou, die evangelie, broers en susters, kom van die Griekse woord evangelio, wat eintlik maar beteken goeie nuus. So Jesus sê, broers en susters, oral waar hy beweeg het en oral
spesifiek vir arm mense. Die Bybel sê, Jesus sê, ek is gesalf deur God. Die Gees van God is op my om die evangelie, wat die goeie nuus van God is, aan die armes te gaan verkondig. Geregtigheid, broers en susters, oral waar hy plek vind in die lewe van mense, is in die eerste plek, is geregtigheid, goeie nuus, want dit gee vir my hierdie versekering, dat dit wat met my gebeur het, dat iemand dit raak gesien het, dit wat ek ervaar het, die onrecht wat aan my gedoen was, iemand neem notisie daarvan, en hulle gaan aandag daaraan gee. Geregtigheid, broers en susters, is dan ook juist 'n belofte wat vir mense gegee word wanneer hy bedien word. Want as jy geregtigheid ervaar en beleef, as jy geregtigheid ontvang vir een of ander ding wat verkeerd geword het, dan is as te ware asof jy 'n beloon word vir die onreg wat jou kant toe gekom het. So dis is geregtigheid, sê Jesus, in die eerste plek goeie nuus vir mense, maar spesifiek vir arm mense. Arm broers en susters, wat hier in die teks verwys word, is nie net arm omdat mense nie geld het nie. Die arm broers en susters wat die teks hiervan praat, is ook mense wat geestelike armoede ervaar, mense wat sukkel en gebroken in die samelewing is, mense wat so onder hoop is, mense wat uitgesluit is, mense wat 'n deel vorm van die samelewing nie. Die Bybel sê, geregtigheid is goeie nuus vir daardie mense wat so onder hoop sit van weer die lewe waarin hulle self bevind. Geregtigheid is, broers en susters, 'n teken van insluiting vir mense wat verwerp word en in die samelewing uitgedryf word. Geregtigheid, broers en susters, is goeie nuus vir hulle wat stikkend is, want dit gee vir hulle hoop dat God aandag gee aan hulle. God sien hulle raak en God beloof dat hy hulle stikkendheid, dat hy dit weer heel sal maak. Want sê Romeine 1 en vers 16, broers en susters, ek skaam nie vir die evangelie nie, want dit is die krag tot redding vir alle mense. Met ander woorde, broers en susters, wanneer geregtigheid deur die evangelie van Christus tot mense gebring word, dan is dit 'n outomatiese nuwe lewe wat in mense geskep word. Want Jesus Christus, broers en susters, wie geregtigheid vir ons demonstreer. Jesus Christus, broers en susters, wat vir u wys deur sy aksies wat geregtigheid werklik behels, skep in mense hierdie hoop tot 'n nuwe lewe. Oral waar Jesus, broers en susters, deur die evangelie gegaan het, sien ons waar Jesus, broers en susters, regstellende aksie getoon het, sien ons hoe dat mense se omstandighede radikaal verander. Kom ons kyk maar, broers en susters, hierdie man wat by die bad van Bethesda sit, wat elke keer nie 'n geleentheid kry om in die bad in te spring nie, want daar is altyd iemand wat voor hom inspring. Sien die ongeregtigheid wat hierdie blinde man ervaar en beleef. Sien broers en susters, kom ons kyk na die storie van die vrou wat vir 12 jaar aan bloedvloeiing gelei het, broers en susters. Die Bybel sê, toe sy wind aan Jesus Christus in die omtrek was daar so klomp mense wat die voorste gestoeltes wou kry, soveel mense wat rondom Jesus saamgedrom het, dat sy nie 'n geleentheid gehad het om weer mee te kom nie. Maar sê die Bybel, hierdie vrou gaan op haar knieë en sy seil as te ware aan Jesus aan. Sien broers en susters, hoe God sy verontreg aan die geleentheid om vir Jesus te ontmoet. Kyk maar vir klein ou Saggeus, broers en susters, wie ook ontneem was van die voorreg om saam met Jesus te ontmoet. En dan moet Saggeus, broers en susters, vanuit sy eie omstandighede self planne maak om vir Jesus te kan sien, om die aandag van Jesus te trek. En die Bybel sê, Saggeus moes vooruit hardloop, hy moes in 'n boom gaan klim om seker te maak, hy staan bokant die ander mense uit. Sien die broers en susters, hoe word hy verontreg deur hulle wat van langer lengte is, hulle wat broers en susters vinniger kan loop, hulle wat
wat nader aan Jesus kan wees. Elkeen van hierdie verhale, broers en susters, sien ons dat as Jesus geregtigheid aan hierdie mense bedien deur die evangelie, word hulle lewe radikaal verander. Hierdie blinde man, broers en susters, spring op sonder dat hy nodig het om in die bad van Bethesda in te kom. Hierdie vrou, broers en susters, wat vir 12 jaar aan bloedvloeiing gelei het, met een ontmoeting met Jesus Christus en haar kwaal word onmiddellik genees. Zacchaeus, die verwerp was in die samelewing, Passias wat negatiewe etikette ontvang het van mense, selfs sy identiteit word deur Jesus verander. Sien die broers en susters, wat 'n impak geregtigheid op die lewe van mense het, wanneer ons dit deel of toon, soos wat Jesus dit hier op aarde getoon het. Dink jouself nou maar net in, broers en susters, as ons ook die evangelie gebruik as 'n maat van geregtigheid, hoe dat mense se lewens radikaal in ons omstandighede ook verander kan word. Maar inteendeel, om mense te vertel van Jesus Christus, inteendeel, broers en susters, om mense te lei aan die kruis van Golgotha, wyk ons liewer die ander kant, want ons wil nie betrokke raak nie. Ons buurbroers en susters, ons buurman slaan sy vrou naweek na naweek, en dan kies ons om die gordijne te maak, want ons stel nie belange wat ander mense se huise aangaan nie. Ons sien, broers en susters, in ons strate, hoe word kinders gemolesteer, hoe word kinders gemisbruik, en dan kies ons liewer om die ander kant van die straat te kyk, maar dit is nie my kind of my familie se kind nie. Sien, broers en susters, hoe lê mense weerloos op die straat, en hoe word hulle uitgebuit, en dan kies ons om die ander kant van die straat te gaan loop, want dit affekteer nie vir ons nie. Die eerste praat, broers en susters, oor hoe ons pensionarisse van hulle eie ou sasagiaatjies binne die konteks van die huise geontneem word en verontreg word, waarvan ons telkens weet, en dan kies ons om stil te bly, want is nie my ma, my auntie, my pa, of enige van my familie. Jesus, broers en susters, demonstreer vir ons hierin dat geregtigheid nie net gaan vir die vir ons belangrik is nie. Geregtigheid gaan nie net, broers en susters, vir wanneer ons verontreg word nie. Geregtigheid, broers en susters, is goeie nuus vir alle mense, vir al hulle wat noodlydend is, vir al hulle, broers en susters, wat arm is in watter omstandigheid nie, vir al hulle wat verontreg word deur die sisteme van die samelewing of die wyse hoe mense hulle hier buite kan hanteer. Belydenis van Pilaar sê in artikel 4, broers en susters, God is op 'n besonderse wyse die God van die noodlydendes, die God van die armes, die God van die verontregtes. God, broers en susters, wys sy geregtigheid deur te staan by hierdie mense wat in nood verkeer, want hy weet wat 'n goeie nuus dit vir mense kan wees. Nie net wys die teks, broers en susters, vir ons dat geregtigheid goeie nuus vir mense is nie. Dit wys vir ons in die tweede deel van verse 18 dat geregtigheid ook mense se lewens herstel. Luister, hy het my gestuur om vrylating vir gevangenes uit te roep en herstel van gesig vir die blindes. Sien, broers en susters, Jesus Christus het nie net die evangelie gebruik om vir mense as te ware in te katrol met 'n bepaalde geel wortel nie. Nee, Jesus Christus, broers en susters, het verseker dat hierdie geregtigheid fisies in die lewe van mense geraak het. Jesus het verseker, broers en susters, dat wanneer mense verontreg was, dat hulle geregtigheid ontvang vir die onreg wat hulle verdien het, ongeag hoe die wêreld hulle etikeer het, ongeag wat die wêreld vir hulle gesê het, Jesus kies om by hulle te staan. Wanneer ons kyk na Jesus se bediening hier op aarde, dan sal ons agterkom dat groot deel daarvan nooit gespandeer was by magtige mense nie. Jesus het nooit rondom belangrike vergaderings en tafels gaan sit nie. Nee, Jesus het
neergekyk op was. Altyd gestaan by hulle wat uitgesluit was. Altyd gestaan by hulle wie onbelangrik geag was. Altyd gestaan by hulle wie arm in die oë van die wêreld was. Want broers en susters, waar die wêreld mure rondom hulle gebou het om mense uit te sluit, waar die wêreld grense gestel het vir mense om sekere bane nie te oorskry nie, kom Jesus Christus, broers en susters, en hy breek daardie mure af, sodat mense se menswaardigheid herstel kan word. Wat is dit nie wat geregtigheid eintlik is nie? Om die beeld van mense tot herstelling te bring, sodat mense nie meer, broers en susters, met 'n gesende perspektief na mekaar kyk nie, maar dat ons almal mekaar sien as geskape in die beeld van Christus. Wanneer die wêreld vir ons sê ons is te sondig om aan God te behoort, kom Jesus en hy wys ons dat hy kies vir ons. Wanneer die wêreld vir ons sê ons is te arm om 'n bydrae te lewer, kom Jesus en Jesus sê jy is vir my genoeg. Wanneer die wêreld vir ons sê, broers en susters, ons is totaal anders, ons pas nie in nie, ons hoort nie, dan kom Jesus en Jesus sê vir ons, jy is my gelyke. Ek het jou gemaak na my beeld. Is dit nie wat geregtigheid eintlik is? Oral waar Jesus gaan, sê hy vir ons, herstel hy die menswaardigheid van mense op fisiese wyse, dat mense die transformering in hulle lewe kan aanskou. Wat die herstelling, broers en susters, bring ons as kerk vandag in die lewe van mense. Of dra ons baie keer nie op by tot hierdie verontrechting wat ons in die samelewing vandag sien. As mense nie lyk soos ons nie, dan pas hulle nie in. As mense se dankofferprofetie nie goed genoeg is nie, dan is hulle nie belangrik in die oë van die kerk nie. As mense nie betrokke is nie, mense nie bydraes lewer nie, mense nie op die einde van die dag, elke Sondag nie is, dat ons hulle sien nie, dan ag ons hulle nie as waardig nie. Is dit ook nie mure van die rigting wat ons bou nie? Is dit ook nie bydraes wat ons, broers en susters, lewer, wat mense se menswaardigheid afdra en skend nie? Geregtigheid, broers en susters, bou mense op. Geregtigheid herstel mense se denke en verstaan van hulle self. Herstel, broers en susters, bring persoonlike trots in mense, dat mense ook voel dat hulle waardig is. Ongeag die bietjie wat hulle in die lewe het, ongeag die agtergrond wat hulle van uitkom, ongeag waar hulle woon, geregtigheid stel mense in staat om op gelyke voet met ander mense te lewe. Maar hartseer is dat ons ook telkens, broers en susters, as gelowiges, hierdie mure van uitsluit, hierdie mure van afbreek, hierdie mure van verwerping, binne die konteks van die kerk ook bou. Daar is, broers en susters, spreek Jesus dan juist hierdie ding aan, wanneer hy vir ons sê dat geregtigheid is nie net goeie nuus vir mense nie. Geregtigheid is nie net 'n mate van herstelling van mense se identiteit nie. Geregtigheid, broers en susters, sluit alle mense in. Wanneer jy hierdie teks verder gaan lees, broers en susters, en veral hier vanaf verse 26 tot en met verse 30, dan sal jy agterkom dat Jesus hierdie Jode eintlik verder opset, verder omkrap en verder ontwrig en kwaad maak, wanneer hy verwys na die weduwee van Sarfat en na Naham van Syria. Want, broers en susters, Jesus probeer hier vir hierdie Jode wys dat God se genade groter is as hulle eie groepies wat hulle het, en dat die Messia, Jesus Christus, nie net vir 'n uitsluitlike
Jesus wys broers en susters dat God se liefde en God se geregtigheid oor grense steek. Broers en susters, en dit sien ons in die wyse hoe dat Jesus met mense omgaan. Jesus kies om te gaan staan by mense wat in die samelewing uitgesluit word. Vroeger hierdie week het ons gepraat oor Jesus en die Samaritaanse vrou wat niemand in kontak mee wou gekom het nie. Kom ons gaan kyk in Johannes hoofstuk 8, hierdie vrou wat in oorspel betrap was en volgens die wet van Moses sê die skrifgeleerdes moes hierdie vrou gestenig word. Hierdie vrou moes doodgegooi word met die klippe daai dag. Maar dan vra Jesus vir die Fariseërs en die skrifgeleerdes hierdie eenvoudige vraag om geregtigheid aan hierdie vrou te bewys. Vra hy vir hulle, wys vir my een van julle wie sonder sonde is. En onmiddellik maak Jesus die pleitveld gelyk en Jesus demonstreer vir hierdie skrifgeleerdes ongeag wie jy is, of jy op die voorste stoel van die kerk sit, of jy agter in die kerk is, of jy jou 20 jaar in die kerk is, of jy 'n kind is, ons almal is op gelyke voet voor die aangesig van God. En die Bybel sê, toe Jesus die pleinveld gelyk maak, het nie een van die skrifgeleerdes 'n klip opgetel nie. Want besef hulle dat hulle onskuldig staan voor die aangesig van God. Pragtige beeld, broers en susters, van Jesus en Saggeus. Niemand wou niks met Saggeus te doen gehad het nie. Met goeie rede, want Saggeus het mense verontreg. Saggeus het van mense gevat wat hy nie moes gevat het nie. Saggeus het mense verarm. Hy is amper soos ek wil nou nie jammer soos ek wil maak met jou oop. Hy is op die regering van die vandag. Hulle sê hulle help mense, maar hulle verarm mense verder. Niemand wou niks met Saggeus te doen hê nie. En dan sê die Bybel vir ons, kom Jesus, en Jesus sê, ek gaan by jou huis vandag tuis gaan, om vir die samelewing te wys, dat Saggeus ook waardig tot geregtigheid is. En toe Jesus by Saggeus se huis gaan sit, sonder dat Jesus enigiets vir Saggeus sê, net omdat Jesus hom gekies het en vir hom gewys het, ek stel in jou belang, sê die Bybel, kies Saggeus self om reg te gaan stel, saam met ander mense wat by te kan. Elkens voel ons ook dat ons broers en susters geregtig is om te bepaal wie God se genade verdien en wie nie. Ons voel ook baie keer dat ons so saamgekeerd is met ons wys saam met God. Ons is so heilig, ons is so na aan die Here, ons ken die Bybel so goed dat ons skrif uit ons kop uitgeveer en nou voel ons ook ons kan bepaal wie deur God gered moet word en wie nie. Bybel sê, broers en susters, God se geregtigheid is vir alle mense tot beskikking. God se genade is aan almal van ons bereik. Vraag is, demonstreer ons as kerk dit vandag? Nee, kom ons vra die vraag anders. Demonstreer ek en u as Christene vandag? Lewe ons vandag geregtigheid soos Jesus dit vir ons demonstreer in die Bybel? En baie van u sal miskien dalk nog vanaand sê, maar dominee, ek is in die kerk en in die kerk doen ons geregtigheid. Hier gee ons die week vir mense klere, ons stel vir mense kollektes op. So my kerk is op die regte plek, my kerk doen geregtigheid, my kerk staan waar God staan, my kerk probeer mense aan die hand vat. Nee, vraag is persoonlik. Lewe ek en u geregtigheid? Want sê Mattheus 25, vanaf vers 35, ek was honger, ek was dors, ek het nie klere gehad nie, ek was siek, ek was in die gevangenis, en dan sê, julle het vir my kos gegee om te eet. Julle het vir my iets gegee om te drink. Julle het vir my klere gegee, julle het my wonde verbind. Julle
het my 'n huisvesting gegee toe ek 'n vreemdeling was. Julle het my besoek toe ek in die gevangenis was. Nie die kerk nie. Julle. Vraag is broers en susters, lewe ons vandag geregtigheid uit waar God vir ons geplaas het? Of skyn ons ook maar soos baie gelowiges vandag agter die werk van die kerk? Ek is by die kerk en die kerk lewe geregtigheid uit. Ek is betrokke by die organisasie lewe geregtigheid uit. God vra vanaand vir ons persoonlik, lewe ons die voorbeeld wat hy vir ons gesin het. Gee ons goeie nuus vir mense wat hulle lewens verander. Hou ons mense op dat hulle herstel word in hulle menswaardigheid. En is ons harte en ons hande so oop dat ons alle mense insluit, ongeag hoe anders, ongeag wie, ongeag waar hulle ook al vanaf kom. Want sê die Bybel, wat julle vir die geringste vir ander mense doen, het julle vir my gedoen. Baie keer wonder ons broers en susters waar God is. Vraag, waar is die Here? Die Here is in daai huis waar geslagsgebaseerde geweld plaasvind. Die Here is op die straat, daar waar daar nie kos en warmte is nie. Die Here is daar waar kinders gemolesteer word en kinders mishandel word. Die Here is daar waar mense iets het om te eet nie. En God sê, die Gees van die Here is op julle. Ek het julle gesalf om geregtigheid uit te gaan. Mag God ons daartoe help om hierdie boodskap vandaan ons eie te maak, om die voorbeeld van Christus ook na buite te gaan lewe. Amen. Here, dankie vir die wyse waarop U die woord vanaand met ons communikeer het. Mag U vanaand die naprediker van hierdie onvulbare woord is. Loof en aanbidding, kom ons in daardie koortjie, reach out and touch the Lord as He passes by. Dan geliefdes, kom ons word vanaand vir 'n oomblik voor die aangesig van die Here. Kom ons raak vir 'n oomblik vanaand net stil, sonder om enigiets van die Here te vra. Kom ons raak voor hom net stil. En ons laat toe dat God deur sy Gees vir ons wys waar plekke van ongeregtigheid is, waar mense ongeregtigheid ervaar. En as God vanaand in U Gees plekke op laat kom, vra hom dan om vir U waging te gee, om daar geregtigheid sigbaar te gaan maak. Kom ons sing dit so 'n keer weer, en dan word ons voor die aangesig van die Here stil. Yeah.
Here die belydenis van die laag en die 4de artikel leer vir ons dat God homself openbaar as die een van geregtigheid en ware vrede vir die wêreld. Dat God die God is wat op 'n besonderse wyse 'n God is van die ootlydendes, 'n God is van hulle vir die ongeregtiges. En dat God die kerk roep om in hierdie voorbeeld van hom te volg. Naamlik dat die kerk Christene, disippels van Jesus, hier op aarde, dat hulle moet staan waar God staan, teen ongeregtigheid en by hulle wat verontreg word. Die gebed van ons hart is dat ons mag strewe om te leer van die voorbeeld van Moeder Teresa wat op 'n keer gevra was, hoekom doen sy wat sy doen? En sy geantwoord het, ek wil mense goed doen, tot wanneer ek Jesus weer hulle sien skyn, ongeag hoe dit ook al doen. Geef vir ons daardie waagmoed, om ook te mag glo, dat van ons die kapasiteit is, om met mense Christus aan te wakker. Want Here, U sê U het ons gesalf. U het ons met die Gees toegerus om dan hierdie boodskap te gaan verkondig. Maak Here ons monde oop en aktiveer ons hande en ons harte om dit prakties te demonstreer. Amen. Geliefdes, broers en susters, ons het aan die einde van ons kwartier vanaand gekom. Ons het nog so 3 aande oor, dan is ons so klaar met die Pinksterreeks van 2026. Ons moet mekaar saam staan, dan sing ons slotlied, Psalm 29, O Heer my God, as ek in eerbied wonder, en al die werke elke dag aanskou, die son en maan, die aarde, stille wolke, hoe U dit elke dag so onderhou, dan moet ek juig my redder God, hoe groot is U, hoe groot is U. Kom ons staan saam, en ons sing dan alle die verse die Yeah.
geliefdes, kom ons ontvang die seën van die Here en ons gaan in sy vrede. Mag die Here seën met moed om te bely oral waar jy is en om in die waarheid en geleidens van behaag ook geregtigheid nie net vir sprekers nie, maar vir alle mense te beliggaam. Gaan in vrede om geregtigheid, eenheid, versoening sigbaar te maak deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Die Here seën die geliefdes. Daar is weer 'n hulle op die som, saam asseblief kom in die raad saam met ons.